Goeienavond, baie welkom bij vanavondse Bijbelstudie. Hier bij mij het ek vir een ou bekende gezicht, Rian. Bekend, en goed zo bekend, maar. Hallo Rian, ja, jy is aan die andere kant van die camera ook. Ja. Maar die ons het daarom al een paar keer Bijbelstudie saam aangebied. So. Ja, nee, ons het daarom, so is ja. Nie ja. Iets vreemds nie. Oor die ons, is, ons maak nou vanavond klaar met baie interessante reeks, nie? Dit was interessant, Jan. Eindelijk een moeilijke een op een manier. Ek het nie gedink hy gaan so moeilik wees nie, maar een paar van hulle was, omdat hulle so onbekend is, en onbekend maak onbemind. Maar ek dink, die omdat wat ons begin praat oor elke idioom tot dusver, dan baie gauw kom jy achter, oma, dit is eindelijk, jy verstaan die idioom, eindelijk vinnig. Ja, ja. Alweer nog nie al noewendig gehoor het nie. Ja. En dit is lekker om een bykie dit te kon oorbreek en bykie dat te leer. Nou, hier is eindelijk een lekker studie hierdie in. Ja, die laatste ene, eiste ja, ek wil, nog oor hom gepreek het. Wee, toe. Ja, ons spreek dit het nie so ingewerkt as ons gehoop het ja. Met die reeks nie. Maar ek het, dit het vir my goed uitgewerkt. So, net vinnige advertentiebreek. Volgende week begin ons met die stilte tyd seminar. Rian, wil jy iets daaroor sê? Moet nie mis nie. Ja, ons gaan dit online aanbied, soos hierdie formaat, wel, eigenlijk nie hierdie formaat nie, ons gaan dit lewendig doen. Ja, ek dink, wat ek al gaan uitsie van die stilte tyd seminar is, dat dit is ons eerste Bijbelstudie boekie, wat eindelijk vir een seminar bedoel is. So, hy is bietjie langer, baie meer skryfplek, meer, is baie meer interactief, en jy kan as een Bijbelstudie in jou saalgroep by die huis ook doen, maar vir ons is dit geraad rondom om die gemeente te nooi by die kerk en 50-100 mense met mekaar te kry ja. Deur te werk. En ek dink dat vir jou ook net by die huis is, die hele fokus van die stilte tyd seminar is om vir jou toe te rus om handleiding te hê dat as ons klaar is met hierdie 9 weke wat ons gaan doen van volgende week af, dat jy ferm amper sê grip sal hê op hoe om stilte tyd te hou. Ja, so, dit is 'n goeie riglyn, want baie mense sê vir ons hulle weet nie hoe om stilte tyd te hou of gehalte stilte tyd te hou. En ons baie elemente van stilte tyd wat belangrik is, so hier die sal definitief daarvoor help. Nou ja, dit gesê, eister sluit byster, sal jy vir ons sommer net open met gebed, Rian. Kom, sluit die oor. Vader, ons sê vir jy, dankie vir jy woord, dankie Here dat ons, vir die laatste studie wat ons nou gaan bespreek, Here, dankie dat ons tot dusver soveel kon geleer het uit die reeks uit, en waar ons afsluit met eister sluit byster, Vader, is dit 'n onderwerp wat ook maar baie na in my hart is, en ek sê vir dankie vir vriende en verhoudings en of die woord, Here, en waar ons vanaand studie gaan deurwerk, dat ons kykers geseend sal word en dat hulle ook daarby so baat vind. Amen. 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 So, die idioom, die Bybelse idioom kom in Spreuke 27 vers 17 voor, wat Salomo skryf, eister sluip eister, vriende vorm mekaar. En J. Vernon McGee het gesê, there is a brotherhood within the body of believers and the Lord Jesus Christ is a common denominator. Friendship and fellowship are the legal tender among believers. So, dis ons idioom vir vandag. Jy kan sommer wegspring en vir ons die inleiding lees, asseblief, Rian. 'N goeie vriend is goud werd. Dit is nog 'n idioom. Gas daar ook praat. 'N vriend op wie kan vertrou en wat die Here saam met jou doen, kan enige mens lewe verryk. Baie keer is dit 'n vriend wat jou gehelp het in jou diepste nood, jou bygestaan in jou donkerste uur, en dalk iewers langs die pad 'n groot klip uit die pad vir jou gerol het. Aan die ander kant van die minste kan verkeerde vriende jou diep in die moeilikheid bring. Ons almal ken 'n storie van iemand wie se lewe verwoes is as 'n gevolg van slegte vriendskap. Gaan kyk in die tronke vandag. Hoeveel mense sit nie daar as gevolg van verkeerde vriende vroeg in hulle lewens nie. Dit bring ons by ons laaste Bybelstudie. En in vandag se studie kyk ons na eiste sluip eiste en vriende vorm mekaar. Nou, uit die aard van die saak, ek dink die spreuke is vol van idiome en spreuke en spreekwoorde. En so ons gaan baie uitspreuke uitlees ook vandag. En kom ons begin sommer so, ons gaan dit so om die beer doen. Spreuke 12 vers 26 sê, die regverdige laat sy pad vir hom wys deur 'n vriend, die godelose verdwaal op die pad wat hy self gekies het. Hoe mooi is dit, nee, dat die regverdige laat toe, dat 'n vriend invloed in sy lewe het, nee? Ok, jy kan die volgende lees. Spreuke 17:17 sê, op 'n vriend se liefde kan jy altyd reken, jou broer is daar met die oog op jou nood. Ja, ek kan op sê, dan Spreuke 18:24 sê, maats kan jou breek, maar daar kan ook 'n vriend wees wat nader is as 'n broer. En dan die laaste in 27:17. Timoteus.
Ja. Wat sê, uister sep uister, vriende vorm mekaar. Ja. Ek het so rukkie terug een preek geluister, maar die hele boodskap het al gegaan dat Christenskap ontstaan rondom verhoudings. Mm. Alles. Alles was alles. Ja, verhouding met God en verhouding met mense. En dit is een baie belangrike element, so ja. Ek kan verstaan hoekom hierdie hom ook so. Ja, miskien moet ons dan net hier pause en sê, weet so, hierdie ding gaan oor die vriende wat ek en jy het, en ook meer as dit, die vriend wat ek en jy is nee? Vir ander mense. Ok, die hom in vandagse context, soos David en Jonathan, hulle is boesemsvriende, dit is een idioom, ek weet nie of jy hom al ooit gehoor het nie, maar jy sal sê soos, oor die twee ouens, hulle is soos David en Jonathan. Mm. Weet, dit gaan saam met eister slyp eister. So, dit is maar net een feit, allemaal van ons het vriende nodig. Die Heere het ons gemaakt om mense om ons te hê. Sommige van ons het minder vriende nodig, maar het een behoefte aan een diep vriendskap. Ander van ons het behoefte aan baie vriende, maar nie noodwendig dalk so diep nie. Wanneer het kom by die idioom eister slyp eister, alhoewel dit een positieve spreekwoord is, sny hier die woorde twee kante toe, goed en sleg. Vriende vorm mekaar oor tyd. Hoe meer tyd ek met mense spandeer, hoe meer word ek soos hulle. Vriende het 'n invloed op mekaar. Dis 'n lewenskeuses, spandeer gewoontes, musiek, smaak, as ook ander voorkeure, né? Nee? So, hoe dieper my vriendskap met ander is, hoe groter invloed het daardie persoon op my lewe. En dis die rede hoekom die spreekwoord sê, eister slyp eister. Kom, ek vra sommer vir jou, het jy hierdie spreekwoord al op 'n paar plekke gehoor in jou lewe, voordat ons hierdie reeks gedoen het? Ja, dit is ook een van die meest bekendste van my gewees. Ek dink ook so. Ek dink ook so. Ja. Dit is nogal interessant, van die ander is nie so bekend nie, né? Die ouwer generatie, en ek sê nie ek is ouwer generatie, maar ek dink is die skoolcurriculum ook, en hang af, as jy baie gelees het, ek weet nie of jy baie gelees het, ek het baie gelees, maar ek het Engels gelees, en ek in skoolklas is ek nie so lus vir lees nie, so ek dink hang af van hoe baie jy hou van lees, en ook wat sy stadium jy op school was. Ja. Maar ek dink, baie van die idiome kom in afval voor by school, is net ons, jy ook net wendig so goed aandag nie. Ja, ja, let nie altyd op nie, en nie weet, so ja. Man, in geval. So, hier is die plek waar jy nou poos, kom ek lees uit die vraag, wat jy in hierdie, waar het jy al hierdie idioom gehoor, en hoe het jy dit al gebruik? Hoe denk jy beïnvloed die moderne gebruik, die oorspronkelijke vers, die betekenis daarvan vir vandag? Mm. So, jy kan hier poos, en as dan, jy in een groep is. Nou, as jy in een groep is. Maar as jy op eie is, en jy wil nou poos, dan jy welkom. Om in te val. So, dit is waarvoor die pause is, so dat jy kan inval en dat ons kan aangaan. Ok, wat het jy al gesê? Nee, ek het nie ingeval nie. Wat, jy het nog nie ingeval nie? Ek wil nooit die eerste lang genoeg nie. Ek wil nooit die eerste in nie. Ok, so, ek kyk net wat ek in jy reeds gesê het. Hier is die meest bekendste en dalk van allemaal wat ons hanteer het. Nee. Ok, nummer 2. Die oorspronkelijke betekenis. Lees Spreuke 12 vers 26 wat sê, die regverdige laat sy pad vir hom wys deur 'n vriend. Die godloos is verdwaal op die pad wat hulle self gekies het. Mm. Ons lees baie vriende ons lees van baie vriende in die Nuwe Testament. Ons lees op verskeie plekke dat die skrywer so gehoor aangespreek het as vriende. Kyk byvoorbeeld daar in Romeine 16:9, Titus 3:15, Filemon 1:1 en 3 Johannes 1:15. Okay, dalk moet ek net hier 'n onderbreking maak. Ek wil net dankie sê aan Ondoep vir die verse wat ons hier onder ons Bybels gaan wegsteek. Ons gaan nie vinnig genoeg kan blaai welke verse. Ja. En so Ondoep, baie dankie. Gaan ons die verse lees of gaan ons dit 'n skiep gee? Kan jy dit nee, daai vier is vir selfstudie. Vir selfstudie, ja. Okay. Die betekenis van die oorspronklike idioom het nie juist verander in die moderne volksmond nie, wat daar maar goeie ding is vir slag. Hmm. Die verstaan van eister slyp eister, vriende vorm mekaar, het mooi behoue gebly tot vandag toe. Ek dink is ek omdat die idioom, die tweede helfte van die idioom, gee die antwoord vir wat beteken eister slyp eister. Vriende vorm mekaar, so dit seker nie veel verander het nie. Ja. Nog een idioom wat ons gebruik het, of wat ons gebruik is, bloed is dikker as water. Wat beteken dat die mens meer sal doen vir familie as vir 'n vreemdeling. Vir 'n goeie vriend sal die mens dalk selfs nog meer doen as vir familie. Ja, ja nou dit verwys terug na Spreuke 18 vers 24, as ek om net kan lees, maats kan jou breek, maar daar kan ook 'n vriend wees wat nader is as 'n broer. En baie keer kom jy in 'n posisie dat die mense wat die naaste aan jou is, is jou vriende, en dat jou familie, weet ek bedoel, my sissie bly nou in Nieu-Seeland en my broer in Pretoria, so ek steun swaar op my vriende. Alright, so hier is ook nie, ek post, ek ons die gespreksvraag lees, maar as jy in een groep is, kan jy so in die post knopje druk en die gespreksvraag by die huis ook in die deurwerk. Die opdrag is lees Spreuke 18 vers 24
en 1 Korintiërs 15 vers 33. En dan is die vraag, waarteen waarsku hierdie vers ons? Hoe kan ons seker maak ons beland nie in so'n situasie nie? So, as jy klaar deurgewerk is, dan kan jy gerus verder gaan. Wat jy daar so gesê? Nee, ek het sommer maar net gesê, wat ons nou net gesê het, Spreuke 18 vers 24, dat soms is daar vriende, wat nader is, is familie. Maar dan ook 1 Korintiërs 15, 33, wat sê, en dis eintlik 'n Griekse gesegde wat hy aanhaal, van die wyshede van die Griekse tyd, wat hy sê, as ek net daai kan lees in vers 33, slegte geselskap bederf goeie sedes. En dit is so, wanneer ek kan goeie opvoeding hê, maar as ek myself die hele tyd positioneer tussen slegte vriende, trek dit my. Ja, ek het so iewers het iemand, ek het terug van my geleer, lank terug, ek onthou weer was hy, maar die gedagte is my dat wanneer jy tussen vriende is, as jy nie hulle beïnvloed hulle jou. So as jy nie besig is om hulle positief te beïnvloed nie, dan is hulle besig om jou te beïnvloed, positief of negatief. So as altyd invloed wat tussen mekaar beweeg, so mense moet erg voorsigtig wees daarvoor. Ja. Maar right, nommer 3, dit bring ons dan nou by die boodskap vir vandag. Rian, hier is nogal interessant, want ek sien die verse wat ons hier het, ons gaan ek nou lees, dan gaan jy hoor die woord vriende onderbreek heeltemal daar. En ek moes nog 'n vers gaan soek het, net om die punt te staaf, wat toe nou nie in die boekie is nie. So hier is 'n bonus video vir jou. Daniel 1 vers 8 tot 9, sê hy vir ons lees. Daniel het hom voorgeneem om hom nie met die koning se kos en wyn te verontreinig nie en hy het die hoofpleisbeampte vergunning gevra om dit nie te gebruik nie. God het die hoofpleisbeampte gunstig en simpatiek gestem teenoor Daniel, maar dit was Daniel en sy vriende. Ja, nou vers 13 tot 15 vergelyk dan ook ons voorkoms, dis nou net die konteks. Ons gaan nie daarvan eet nie, vergelyk ons voorkoms met die van die jong manne wat wel van die koning se kos geëet en handel dan met ons soos die hulle bevind het van sake. Die amptenaar het toe hulle versoek toegestaan en 10 dae lank 'n proefneming met hulle gemaak. Na 10 dae het hulle mooier en gesonder daar uitgesien as die jong manne wat van die koning se kos geëet het. Nou net gou-gou dit sê, dit was Daniel, Sadrach, Mesach en Abednego. En dan vers 17. God het aan hierdie 4 jongmanne verstand gegee en insig in alles wat geskryf is en ook wysheid. Ja. Daniel kon enige gesig of droom uitlê. Ja, dis eintlik kosbaar dat die Here vir Daniel en sy 3 vriende so geseën het, maar omdat hulle gehoorsaam was en dat hulle bereid was om standpunt in te neem. Nou lees ons in Daniel 2, want ons het die woord vriende glad nie gelees nie, het jy gehoor. Nou lees ons in Daniel 2 vers 13, lees ons, daar is toe 'n proklamasie uitgevaardig dat die koninklike raadgewers doodgemaak moet word. Ook Daniel en sy vriende is gesoek om doodgemaak te word. Nou net te sê, dit gaan oor, hierdie was Daniel en sy 3 vriende. Wat nie nou oor hulle wat doodgemaak sou word nie. Wie se beurt is dit om te... Jou naam. My naam. So okay, in hierdie gedeelte, lees ons van Daniel en sy 3 vriende, Sadrach, Mesach en Abednego. In hulle verhaal kom die krag wat daar in goddelike vriendskappe is, die beste na vore. Wel, hulle het saam gegaan deur dik en dun. Hierdie 4 jong manne was nie bang nie. Of dit 'n woedende koning was, soldate se swaarde, honger leeu's, 'n brandende vuurhoorn, hulle het saam gestaan en by die Here gebly. Dit is die tipe vriende waarmee ons onsself moet omring. Vriende wat ons uitdaag om meer vir die Here te lewe. Vriende wat ons uitdaag om nie skaam te wees vir ons geloof in Jesus nie. Vriende wat saam met ons die Here dien. Vertel vir ons van jou vriende. Weet wat jou gehelp het om, of die vriend wat jy was. Weet jy, hoe was jou vriende op skool? Jy was in Christelike skool, so almal was maar redelik Christelik, nê? Christelik. Ja, ek kiekies daar. Het nie jy Christelike skool, maak almal nie Christen nou nie. Ongelukkig. Nee, ek het 1 goeie vriend op skool gehad, wat ons baie met tyd saam spandeer het. Ek het elke middag amper by sy huis gewees op die plaas. En ek het mekaar nogal vreeslik baie uitgedaag. Ons het 'n lang pad saam gekom van graad 7 af. En daar is 1 vriend wat altyd by ons daar was. Jare bietjie met baie gespit, nou weer by mekaar, nou bietjie weet ons nou weer opvang. Maar ons het mekaar geestelik uitgedaag. Ons het saam in die kerk gedien, saam met die jeug gedien, saam in die skool gewees. Hy was 'n jaar ouer as ek gewees. En dit het my baie beteken. Weet om daar skede wat hy my aangespreek het en sê, "Hoor Rian, hier's iets nie reg nie. Hier's dinge wat jou aandag gee of my bemoedig het." En dan weer anders te om. So dis reg en ek is nie ou wat baie feeslik baie vriende met wie ek goed bevriend is nie. Ek is maar ek verkies maar om 1 of 2 goeie vriende te hê. Met wie ek pad kan stap en al my goeie vriende is kinders van jare gewees.
Ek skil met mense weg te kom wat nie nee, ek kan goed met mense wegkom, maar as ja, persoon nie kind van die Here is nie, weet, jy kan net so lank gesels oor ander dinge voordat jy wil terugkom by dit wat regtig saak maak. Ja, nee, dit is. En dan is dit moeilik. So ja, en dan het ek ook 'n paar goeie vriendskappe gehad in die kerk ook en oor die laaste paar jare wat ek baie dankbaar is. So ja. En ek het 'n vriend gehad, Jock Jordan. Wat 'n interessante ouetjie. Ek en hy, nou ons was maar albei jonk in die geloof, nê? Nee? En dan vrydagaande, dan gaan ons gaan doen ons straat evangelisasie. En dan vrydagaande tot 10:00, as jy verby ons loop, gaan jy die evangelies kry. En ek het dit onthou eendag sê, hoorie, die Bybel sê dit, maar ek kan nie onthou waar dit staan nie. Lees uit die Bybel is 'n goeie boek om te lees. Maar dit is great. Dit is ek wil as ons mekaar gekry het, ons het altyd bus gery huis toe. Ons het 'n reëling gehad van waar die bus ons aflaai tot halfpad na ons huis toe. Moet ons bid. En dan mag ons eers verder gesels. En elke middag dan stap ons daar. Jy kan dink hoe oud is dit? Hier sien die twee jong manne wat stap. Hulle praat nie 'n woord met mekaar nie. En dan hoor jy hulle bid hardop song. Nee, ons het stil gebed gedoen. Ons het al 'n keer hardop gebid, maar daar was Ons het dit heilig geweet. Ons was so al die brand. Ja, so. Maar weet en dit is vriende, weet want weet julle moedig mekaar aan. Dit is kosbaar. Ja, so. Okay, gespreksvraag. Hier kan jy nou pause. Die vraag is wat lees ons in hierdie gedeelte oor vriendskap? En dis nou Johannes 15 vers 11 tot 17 en hoe raak dit ons verhouding met Jesus en hoe raak dit ons verhouding met ons mense om ons? So as ek aan die vers lees, Rian, sê jy vir ons die verse lees dan. Dis 'n lang vers. Dis ook om vir jou keer. Nee, dit sê ek vir julle so my blydskap in julle volkome kan wees. Hy sê dit is my opdrag, jy moet mekaar lief hê soos ek julle lief het. Niemand het groter liefde as dit nie, dat hy sy lewe vir sy vriende aflê. Julle is my vriende as julle doen wat ek julle beveel. Ek noem julle nie meer ondergeskiktes nie, want 'n ondergeskikte weet nie wat sy baas doen nie. Nee, ek noem julle vriende omdat ek alles wat ek van my Vader gehoor het aan julle bekend gemaak het. Julle het my nie uitgekies nie, maar ek het julle uitgekies en julle aangestel om uit te gaan en vrugte te dra, vrugte wat sal hou. So sal die Vader aan julle gee wat julle ook al in my naam vra. Dit beveel ek julle, julle moet mekaar lief hê. Ja. Nou, ek weet nie of daar iets vir jou spesifiek uitstaan in daai gedeelte uit nie. Wel, ek dink aan die gedagte van as jy weet of iemand regtig jou vriend is, dan is my gedagte wel is hy lief vir jou, wil die beste vir jou hê. En Jesus sê, as geen groter liefde of bewys van vriendskap en liefde as dat jy as iemand sy lewe vir sy vriende sal neerlê nie. Ja, ja, ja. En die Here Jesus sê, ons is nou sy vriende en hy het sy lewe vir ons ook neergelê. En kosbaar hier is, soos wat jy reeds sê, is dat Jesus noem ons sy vriende en hy sê, julle het my nie gekies nie, ek het julle gekies. Ek het eerste uitgereik en met die kruis van Jesus doen hy presies dit. Hy gee die eerste stap. En dis great, nee. Ek bedoel, ek weet nie of jy ooit vriende probeer maak het met iemand wat nie met jou wil vriende wees nie. Mens kan net soveel doen. Ja, mens kan net soveel doen. En ek weet in hierdie geval is dit Jesus gee eerste die hand en dis great. Ja, so Rian, dis die einde van ons studie. Jy kan vir ons die opsomming lees. Hier het ons gemaak om 'n verhouding met Jesus te wees, maar ook met mense. Hierdie mense kan 'n groot invloed op my lewe hê en ek kan 'n groot invloed op mense se lewens hê. Die belangrike ding hier is dat ek moet seker maak dat die invloed wat mense op my het, my nader aan Jesus bring en die invloed wat ek op mense het, hulle ook nader aan Jesus bring. Hy sê sluit byste vriende vorm mekaar. Ek dink as ek my afsluit een gedagte en dit is net wees die vriend vir ander wat jy wil hulle vir jou moet wees. Ja. Ja, nee, is best dat, wees jy die vriend wat mense na Jesus toe lei. Nou, dis ons storie. Ek sien uit om jou volgende week te sien, of in lewende lywe, of oor die lens van 'n kamera, of die lens van 'n rekenaarskerm. As YouTube nie ontplof soos Facebook en WhatsApp gisteraand ontplof het, dan sou ons online lewendig wees. Of eergisteraand, ja. Eergisteraand, ja. Nee, so, ons hoop maar dit gebeur nie. Ons het maar ons eie uitdagings soms. Maar, nou okay, kom ek bid sommer vir ons. Here, baie dankie dat ek en Rian sommer die voorreg het om ook hierdie Bybelstudie aan te kan bied. En ons dankie, Here, dat U vir ons die geleentheid gee om oor hierdie manier mekaar te kan bedien. En ek kom vra dat U vir ons sal seën. Hou vir ons naby nie. Leer vir ons, Here, om 'n vriend te wees wat ander vriende na U toe bring. Dankie daarvoor. Ons bid dit in Jesus naam. Amen. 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 Volgende week, selfde tyd, selfde plek dalk. Stilte tyd. Stilte tyd. Sien jou daar. Cheers.